Goeienaand. Baie welkom en baie dankie dat jy ingeskakel het. Ek hoop jy het 'n lekker Saterdag gehad en dat jy die dag geniet het. Dalk moes jy gras sny, dalk het jy 'n paar huistaakies gedoen of dalk het jy net ontspan. En ek wil jou net herinner, môreoggend 9:00 is kerk en jy is welkom om in te skakel op Facebook of op YouTube. As jy nog nie op YouTube gesubscribe het nie, wil ek jou nooi. Doen dit asseblief. Jy sal sien baie van ons videoetjies het 'n kort getuienis na die tyd gehad en môre het ons twee getuienisse en ek wil graag hê jy moet inskakel môre vir die twee getuienisse wat ons het, wat besonderse getuienisse is. En maar meer daaroor meer môre. Vanaand wil ek 'n bietjie met jou gesels oor die afgelope tyd. Het ons bietjie gepraat oor die afgelope paar aande oor wat Jesus vir ons kom bied het. Maar voordat ons dit doen, wil ek eers herinner aan Maandag 4 Mei is ons gemeente se dag van vas en gebed. Ek wil jou nooi om saam te bid en te vas en deel te neem aan hierdie dag. So indien jy wil saam vas, laat my weet, stuur vir my 'n WhatsApp of 'n SMS net om te sê Johan, ek gaan saam bid. En dit is lekker om van jou te hoor en te weet jy neem deel ook daarin. Vanaand wil ek 'n bietjie met jou gesels oor ons autoriteit is in Christus. Gister het ons gepraat oor ons hoop is in Christus en die dag voor dit ons fondasie is Christus. So ons fondasie het te doen met iets wat in die verlede gebeur het. Voordat ek 'n huis bou, dan lê ek eers behoorlik fondasie. Ek grawe diep slote, ek kry vastigheid en dan gooi ek staal en sement in en maak seker dat wanneer ek my mure bou, dan is dit op sterk fondasie. En toe gister het ons gepraat oor ons hoop is in Christus. Dis iets wat ons in die toekoms verwag. Hoop is iets wat ek nou beleef oor iets wat môre gaan gebeur. Maar my hoop dat God ons gaan kom haal en dat ons redding finaal gemaak word en dat God ons gaan maak wat ons eendag gaan wees, dit kom. Daarom is my hoop nie in hierdie wêreld nie. My hoop is nie op 'n verhoging of 'n bonus of iets wat ek moet kry nie. Maar ek en jy het iets nodig om mee te lewe en die Here gee vir ons die krag vandag om mee te lewe. En vanaand wil ek 'n bietjie met jou gesels oor dit. En dit is, wat is ons autoriteit in Christus? Sien, ek is niks buite Christus nie. Maar in Christus gee God my baie betekenis in hierdie lewe. In 1 Johannes 4 vers 4 lees ons dat hy wat in julle is, is groter as die duiwel wat in hierdie wêreld is. So die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. Dit weet ons. Johannes 10 vers 10 sê die vyand kom net om te steel en te slag en uit te roei. Maar ek het gekom sê Jesus om vir jou lewe te gee en dit in oorvloed. En dit daarin ons loop met autoriteit in hierdie wêreld, nie met ons eie autoriteit nie, maar ons verteenwoordig Christus se koninkryk. En daarom loop ons nie as ek nou die Engels mag gebruik soos 'n klomp lousy mense en oorigens 'n klomp losers nie. Nee, ons loop regop. Ons verteenwoordig die hoogste gesag wat daar is. Ons autoriteit is in Christus. Hoor net hierdie mooi vers wat ons lees in 1 Johannes 5 vers 4. Enige een wat 'n kind van God is. Die vraag is jy 'n kind van God? Indien ja, wel, dan is hierdie vers van toepassing op jou. Enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. So ek en jy kan. Nou wat beteken dit om die sondige wêreld te oorwin? Dit beteken dat die Here alles in jou gegee het, deur die Heilige Gees genoeg krag vir jou gegee om nee te kan sê vir sonde, om te kan staan teen sonde. Maar dis meer as net om te staan teen sonde. Die Here het ook die krag in my en jou gegee sit deur die Heilige Gees dat die woorde wat ons spreek maak 'n impak op die wêreld. Wanneer ek en jy die naam van Jesus aanroep en daaroor praat, dan gaan die Heilige Gees en hy maak daai woorde kragtig in mense se harte. Wanneer ek en jy die evangelie verkondig, dan red God mense. Onthou, Jesus het gekies 12 disippels en hy het hulle uitwel 11 het oorgebly. 11 uitgestuur om die evangelie te verkondig. Daai het weer verkondig, daai het weer disippels gemaak en so dat hierdie generasie se kom. En nou is dit my en jou beurt. Ek en jy het die autoriteit om die evangelie te verkondig en hy wat in ons harte is, die Here Jesus, is sterker as die wat in die wêreld is. Daarom leef ons in geloof in 'n posisie van oorwinning. Hoor net wat sê Paulus in 1 Korintiërs 15 vers 57. Hy sê, ek dank God dat hy ons die oorwinning gee. Wat gee hy vir ons? Hy gee vir ons oorwinning. Hy gee vir ons oorwinning deur wie? Deur die Here Jesus Christus. En dis hoekom ons vir mekaar sê, ons autoriteit is in Christus. Dis nie in onsself nie. Dis in die Here Jesus. En daarom kan ek oorwinning kry oor sonde. Ek kan oorwinning kry oor die dinge wat my terughou in die lewe. Maar meer is dit. Ek kan oorwinning kry deur om die evangelie te verkondig en nog mense na Jesus Christus toe te trek. Nou môre gaan ek jou vra om my te help. Môre gaan ek in die boodskap vir jou vra om te help en ek wil jou vra om prakties vir my te help. Môre het ek 'n baie belangrike boodskap rondom vergifnis. En ek wil jou vra wanneer die video begin,
wil jy hom nie share op jou eie Facebook bladsy nie. Want so kan ons die boodskap uitkry. Ek dink ek het 'n baie belangrike boodskap vir jou vanmôre, maar daar mag dalk wees van jou vriende of jou familie wat dalk sukkel met hierdie onderwerp van vergifnis en hulle moet dit hoor. En hier's vir jou 'n geleentheid om dit op jou platform te plaas om te sê, weet jy, ons het 'n mooi evangelie, ons autoriteit is in Christus en wanneer mense deelneem, dan word hulle ook gered en word hulle lewens ook verander. Mag die Here vir jou seën vanaand. Ek hoop jy het 'n mooi Saterdag gehad. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Dankie dat ons autoriteit nie in iets is in hierdie wêreld nie, maar in Christus. Here, so ons staan onder Christus se gesag en ons autoriteit is in ons verteenwoordig en ons kom in die naam van Jesus. En ons weet, Here, U gee vir ons oorwinning oor die wêreld, U gee vir ons oorwinning oor die vyand, U gee vir ons oorwinning oor ons sonde, U gee vir ons oorwinning oor alles wat ons terughou van U. Maar meer is dit, U gee vir ons oorwinning in hierdie wêreld deurdat wanneer ons die evangelie verkondig, mense gered kan word. En ons dankie vir daardie onverskrokke oorwinning wat ons het in U, Here. Dankie daarvoor. Seën vir ons dat ons dit sal besef wat dit beteken om in Christus te staan. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Die Here seën vir jou. Mag jy 'n goeie nagre sê. Praat môreoggend 9:00 sien ons weer. Kry vir jou skakel ons op 'n vroeg in. Kry vir jou 'n koppie koffie en tee reg. Ons dien die Here saam. Dankie dat jy vanaand ingeskakel het. Die Here seën. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Totsiens.